Hallo Woord en Lewe familie, dit is vir ons so lekker dat jy saam met ons ingeskakel het. Ek wil jou aanmoedig dat jy net terug sal sit en ontspan en bewus raak van Godse teenwoordigheid. Mag het wees in jou sitkamer, achter jou lesenaar by die werk, dat jy net sal bewus raak van sy teenwoordigheid. En in hierdie tydperk van onsekerheid en so, kan ek jou verseker dat Jesus is op die troon en hy gee om oor my en oor jou en ons sal uitstap uit hierdie uit as oorwinnaars. En ek wil jou, soos wat ons hierdie boodskap kyk, dat jy dit sal share met jou mense saam met jou, of het op Church Online is, vat die link en share dit met jou mense op jou WhatsApp of op jou Facebook. En op Facebook maak seker jy like en comment en hou aan met ons praat. En op Church Online is daar pastoor wat met jou kan praat. Daar's 'n request prayer knoppie. As jy net met iemand wil praat gedurende hierdie boodskap, maak seker jy klik op daai knoppie en gesels met iemand. Ons is daar om jou te bedien. Ons gee om oor jou. Ek wil graag net bietjie terugkyk oor die afgelope maand se reeks Nuwe Hart. In die eerste week het Pastor Raymond met ons gepraat oor liefde verander. En hy het met ons gedeel bietjie in detail oor die 5 liefdestale. En hy deel met ons hierdie awesome skrifvers uit 1 Petrus 4 vers 8 wat sê daar is niks so belangrik as dat julle mekaar liefhet asof julle eie lewe daarvan afhang nie. Die liefde sien nie ander se foute raak nie. En dit gaan ook nie daaroor te kere nie. En hy challenge ons aan die einde van daai boodskap om met hierdie liefdestale uit te gaan en vir mense Jesus se liefde te kan wys. Mag dit wees deur 'n geskenkie te koop of net 'n woord van liefde te spreek in iemand se lewe in. En ek seker sê baie van ons het uitgegaan en daai challenge opgevat en kan goeie verskille in ons lewe sien in die vernuwing van ons harte. Kan ons sien, as ons hierdie liefde ander so vrylik kon gee. Linda deel met ons in week 2 om ander te dien. En sy raak 3 dinge aan wat vir my so uitgestaan het. Die eerste een het sy gesê, ons dien God deur ander mense te dien. Punt nummer 2 sê sy, ons dien omdat God vir ons gawes gegee het om te dien. En punt nummer 3 sê sy vir ons, Jesus het vir ons gewys hoe om te dien. En ek herinner so baie mense aan hierdie prentjie, is Jesus kon maklik afgekom het en gesê, Jesus hierso, julle moet my nou dien. Maar hy het tog nie so nie. Hy het gegaan met sy 12 disippels, hy het tot hulle voete gewas. Is jy bereid om tot mense se voete te was, om hulle te bedien? Sy deel met ons uit Galasiërs 5 vers 13, sê sy, you, my brothers and sisters, were called to be free. Do not use your freedom to indulge the flesh. Rather, serve one another in love. Pastor Mornay deel met ons in week 3. Gee om vir ander. En hy deel hierdie Galasiërs 6 vers 2 met ons. Dra mekaar se laste. Nou vra jy, maar hoe dra ek iemand se las? En hy het ook 3 punte gegee wat hy sê, in gebed kan jy iemand se las dra. So om vir iemand te bid, dra jy iemand se las. Dat jy omgee vir iemand, vir jou naaste, vir mense wat op straat sit, dat jy omgee vir hulle, dra jy daai persoon se las. En om ook te luister, iets waarmee ek so gesukkel het, maar ek was gechallenged in daai week, om te luister, dra jy iemand se las. En verlede week deel pastoor Gerard met ons, wat nie te lank terug is nie, so van ons mag dit dalk nog onthou. Hy deel om dat ons ander moet eer. Hy deel in Romeine 12 vers 10, betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Deur ander te eer, volg jy in Jesus se voetspore. En ek het so baie uit dit uit gevat, dat ek wil graag die mense om my eer. Ek wil hulle oplig en laat hulle in Christus, in hulle godly purpose inloop. En dit doen ons deur oor ander te eer. En hierdie week gesels ons oor 'n topic wat vir ons
Partykeer slaan ons bietjie toe. En ek wil jou aanmoedig, moet asseblief nie afgaan van waar ook al jy nou kyk as jy hoor waaroor ons gesels nie. Dat jy jou hart sal oopmaak vanaand, ontvanklik sal wees vir die woord. En ons praat oor om ander te vergewe. Corine gaan met ons deel en ek wil my gebed oor jou is dat jy ontvanklik sal wees, dat die Heilige Gees met jou hart sal werk vanaand en dat jy op hierdie manier sal ontsla raak van enige onvergewensgesindheid. Ek het nie te lang terug, het ek iets in my hart teen iemand gehad en 'n baie goeie vriend van my het my aangemoedig, hy het tot sy selfoon uitgehaal en gesê, jy gaan nou hierdie persoon bel en jy gaan vir hom sê, ek vergewe jou. En daai het soos 'n las van my skouers afgekom en die Here het net wonderbaarlik kom herstel in daai tydperk wat ek kon vryspreek en vergewe. En ek wil jou aanmoedig op Church Online. Klik op die prayer request knoppie as jy met 'n pastoor vanaand wil gesels deur hierdie boodskap as Corine met ons deel, dat 'n pastoor met jou kan bid oor hierdie saak. Die kern skrifvers vir hierdie week voordat ons begin met worship. In Efesiërs 4 vers 32 sê, maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Soos wat ons in worship ingaan, wil ek jou aanmoedig om aan te hou gee in God se koninkryk. En baie dankie vir elkeen wat so getrou gee. Jy kan nou op die skerm is die snapscan kode daarso. Jy kan daarop net na jou TV toe loop en scan daarso op snapscan en jy kan 'n bydrae maak tot die werk van die Here. Soos wat Ronaldo 'n paar weke terug gesê het, die kerk is nie in lockdown nie. Die kerk is sterker en lewendiger as ooit. Maar die kerk kan nie vorentoe gaan nie. Die koninkryk kan nie vorentoe gaan as jy nie 'n finansiële bydrae maak nie. Hê 'n geseënde aand en kom ons aanbid saam die Here en ons luister na Corine se woord na die worship.
Dankie Heer dat ons U kan loof en kan prys omdat U vir ons so goed is. Dankie dat ons vanaand hierdie reeks kan afsluit en kan weet U het in elke luisteraar se hart gewerk om ons 'n nuwe hart te gee. En daaroor is ons opgewonde om hierdie nuwe harte te begin sien werk in die gemeente en onder die mense daar buite. Seën asseblief in ons se woord en dat dit op vrugbare grond sal val en dat elkeen iets hiervan saam met hulle sal neem. Amen. Ons kyk vanaand na hoe vergifnis jou hart kan heel maak en skoon maak en vry maak en vir jou 'n nuwe hart kan gee. Maar die ding met vergifnis is, ons hou baie daarvan om dit te ontvang. Dis vir ons lekker om te weet, die Here vergewe ons, en ander mense vergewe ons, vir dinge wat ons dalk teen hulle gedoen het. Maar dis vir ons baie moeilik, om dit uit te deel. Die Bybel sê in Kolossense 3 vers 13, wees geduldig met mekaar, en vergewe mekaar, as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Nou daai versie is vir ons soos groente. Ons hou van die lekker dele van die Bybel, die chocolates, dit sal met jou goed gaan en die Here is by jou en jy hoef nie bang te wees nie want hy beskerm jou. Ons hou daarvan om hierdie versies te hoor. Ons neem dit in, ons maak 'n deel van onsself. Maar daar's verse soos hierdie wat vir ons bitter is om te sluk. Want ons weet, as ons dit lees en ons gee aandag daaraan, dan moet ons doen wat dit sê. En hierdie vers sê, julle moet mekaar vergewe, soos die Here ons ook vergewe. Dit is nie altyd lekker om te hoor nie, maar is nodig. En die Here sê vir ons in sy woord, hoe om ander te vergewe, hoe kom ons ander moet vergewe, en hoe dit jou kan vrymaak en jou 'n nuwe hart gee. Want ek dink hy het geweet, wanneer ons onvergewensgesind is, dan dra ons in ons hart en ons loop rond met 'n wrok. Die Engelse woord is so lekker, a grudge. Dis iets wat jy teen iemand hou, omdat hulle jou te na gekom het, of omdat hulle jou ingedoen het of seer gemaak het. En ons klou vas aan hierdie grudges. Ons hou daaraan vas, want dan voel ons het nog beheer oor die situasie. Ons wil dit nie vir die Here gee nie, want dalk gaan hy nie so goed straf soos ek voel ek kan dit doen nie. Ons sê dalk, Here, U weet nie hoe seer hy my gemaak het nie. Ek sal hierdie een uitsorteer, want ek wil seker maak, hy kry wat hy verdien. En voordat jy dit weet, is hierdie dinge wat jy saam met jou dra, word dit deel van jou. Dis al wat oor jy praat, dis al wat oor jy dink. Dit is waarin jy jou identiteit vind en dit beïnvloed jou hart. Dit maak dat jy nie 'n nuwe hart het om skoon bloed mee te pomp nie. Dit maak dat jy nie 'n nuwe hart het om mee te dien en te deel dit wie God is nie. Want jy sien 'n wrok soos 'n kaktus. En ons hou dit in ons hande vas en elke keer wat ons daaroor praat of daaroor dink en selfs daaroor bid, dan druk ons hierdie kaktus net stywer in ons hand vas. En later gaan dit so seer wees en dit gaan begin bloei en die dorings gaan vassit in jou vlees en dit gaan dalk permanente letsels los. Maar al wie seer kry deur hierdie aksie is jy. Die persoon wie jy nie wil vergewe nie, is dalk nie eers bewus dat hulle iets verkeerd gedoen het nie.
Hulle is dalk nie eers bewus van hoeveel pijn en hoeveel seer hulle vir jou veroorsaak nie. Die probleem met hierdie dinge is, jy is reg. Hy het jou seer gemaak. Sy het op jou verneek en jou lewe en jou kinderse lewe verwoes. Hy het by jou geld gesteel. Hulle was verkeerd. Jy is reg om so te voel en jou emoties is geldig. Maar, die Here wil vanaand vir jou 'n nuwe hart kom gee. Want hy weet, die feit dat jy nie wil vergewe nie, kan jou verwoes. Dit kan die res van jou lewe so beïnvloed, dat jy nie verder vir hom kan leef nie. Micha skryf in Micha 7, vanaf vers 18, skryf hy oor hoe die Here is en wat beter voorbeeld wat het ons nie om te volg dit hoe die Here vergewe. En is dit maar nie ons almal se hartsbegeerte om meer en meer soos Jesus te leef nie. En hy skryf, u vergewe sonde. U straf nie die sonde van die wat uit die volk oorgebly het nie. U bly nie vir altyd kwaad nie. U betoon liefde. U bly nie vir altyd kwaad nie. En ek dink dis die probleem. Soms wil ons vir altyd kwaad bly, want ons as mens soek wraak, ons soek revenge. Ons wil hê jy moet suffer soos ek gesuffer het as gevolg van jou. Ek wil hê jy moet die pyn voel wat jy my veroorsaak het. En daarom loop ons met hierdie wrokkel rond sodat ons kan wraak neem. Romeine 12 vers 17 sê, moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, so ver van dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Dit beteken as die taxi net voor jou indraai, dan kan jy nie woedend raak nie. Dit beteken ons moet begin om die beste van mense te glo, sodat ons in vrede saam kan leef. Jy gaan moet op 'n punt begin en deur hierdie wrokke wat jy saam dra, werk, sodat jy in vrede met mekaar kan begin leef. Die kriks van die saak lê daar in vers 19, moenie self wraak neem nie geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Ons klou vas aan hierdie kaktusse, want ons wil oordeel. Ons wil besluit hoe daardie persoon se straf gaan lyk. Ons is te bang om toe te laat dat God doen wat God moet doen. En ek dink as ons kan kom op 'n plek waar ons okay is daarmee, dat God hierdie sal handle. Ons hoef nie langer daaroor te worry nie, ons hoef nie langer wraak te wil neem nie. Ons is okay daarmee dat God sal oordeel soos dit reg is. Maar ons as mens is nie so nie, want dit is hoekom 'n taxibestuurder doodgeskiet word as gevolg van padwoede. Ons is so bang die gereg gaan nie doen wat hy moet doen om daai ou te straf nie, dat ons het sommer in ons eie hande neem en straf soos ons dink is goed. Maar is nodig dat jy op 'n plek kom waar jy sê, Here, vat hierdie kaktus, my hande is seer, my hande is vol bloed. Vat dit asseblief en ek glo, jy gaan straf soos gestraf moet word. Ek het nodig om aan te gaan met my lewe. Efesiërs 4 vers 32 wat Bjorn aan die begin as ons skrifvers genoem het in die Passion Translation sê dit so mooi. Lay aside bitter words, temper tantrums, want is ons nie maar net lief daarvoor om te kere te gaan as iemand iets teen ons gedoen het. 'N tantrum te gooi en vir almal te vertel wat sy gedoen het en hoe seer sy my gemaak het nie. Lay aside bitter words, temper tantrums, profanity, wat lelike taal is, and insults, but instead be kind and affectionate towards one another. Kom ons sit ons net self in die ander persoon se skoene. Kom ons probeer net vir 'n oomblik dink, hoekom het hulle gedoen wat hulle gedoen het? Is hulle selfs bewus van die feit dat hulle jou seer gemaak het of ingedoen het? Jesus het aan die kruis gesê, Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle gedoen het nie. Hy het besef hulle is verkeerd, maar hulle weet dit dalk nie eers nie. Ek wil weet, het ons nog empatie met mense? Voel ons nog jammer vir mense wat nie die Here ken nie? Het jy al gedink dat die persoon wat jou ingedoen het, dit gedoen het omdat hy nie die Here ken nie?
En voel je vir hom so jammer dat je bereid is om bij hom te gaan sitten en te sê, ek besef jy dit gedoen, want jy weet nie wat liefde Jesus vir jou het nie. Ek wil jou voorstel aan die Here wat jou gaan vergewe en jou gaan vryspreek. En ek wil jou vandag vryspreek, sodat ons saam die liefde van Jesus kan ervaar. Voel ons nog jammer vir mense wat dinge doen omdat hulle nie die Here ken nie. Kom ons probeer om ook nie aan te neem nie. Ek dink baie van hierdie dinge ontstaan uit misverstande, omdat ek aangeneem het, sy het lelik bedoel, omdat ek aangeneem het, hy wou my indoen. Ons het so gewoond geraak om die slegste van mense te verwag. Psalm 19 vers 11 sê, 'n verstandige mens beteel sy meer en stel sy eer daarin om vergewensgesind te wees. Kom ons probeer om wanneer ons aanneem die beste van mense aan te neem. Wanneer iemand nie antwoord op jou boodskap nie, is dit dalk net omdat hulle besig is en nie omdat hulle jou wil ignore nie. Ja, sy het seker die roemers gehoor, nou wil sy nie met my praat nie. Ons is so vinnig om die slegste aan te neem uit die situasie uit. Ek wil afsluit met 1 Thessalonicense 5 vers 15 in die Passion Translation. Dit vat het vir my so mooi saam. Resist revenge. Ons moet nie wil wraak neem nie. As jy dit regtig laat gaan het en vir die Here gegee het om uit te sort, dan moet wraak nie meer jou agenda wees nie. Resist revenge and make sure no one pays back evil in place of evil. But always pursue doing what is beautiful to one another and to all of the unbelievers. Let joy be your continual feast. En my gebed is vir elke luisteraar vanaand dat jy joy sal vind in die feite dat jy bereid is om jou kaktusse neer te lê. Mag het vir jou 'n wonderlike ervaring wees en ek bid dat Jesus saam met jou kom sit en jou bloed skoon maak en die dorings uit jou hande haal. Mag jy die kaktusse by sy voete neersit en mag het jou soveel vreugde en vrede bring dat jou nuwe hart sal begin klop. Dat jy 'n nuwe hart sal kry wat skoon is en vry is van hierdie pyn wat jy voel. En dat met daai nuwe hart jy kan begin om die Here te loof en te prys, daar waar mense dit kan sien en sy liefde kan ervaar daardeur. Mag daar nuwe bloed pomp tot eer van die Here. Kom ons bid saam. Dankie Heer, dat ons vanaand ons kaktusse voor die voete mag neerlê. Dit maak ons seer, dit los letsels, ons hande bloei. Want ons was so opgevang in hierdie kaktus en wraak neem en gedagtes van woede. Maar Heer, ons wil dit vanaand vir u gee en sê, maak daarmee wat u wil. Kom maak skoon my hande, kom haal uit die dorings. Sodat ek 'n nuwe hart kan hê, sodat ek opgewonde kan raak oor nuwe dinge en dat daar nuwe bloed deur my are kan pomp tot eer van die groot en heilige naam. Amen.